Right. Graai, die knopje is aan. Baie welkom by vanaand se diens. Ek bevestig dat die wegraping het nie plaasgevind nie. En die rook of die skuim, dit is nie skuim, dit is baie gesond vir ou se longe. So moet asseblief nie daardeur afgesit word nie. Ek gaan jou uitnooi om saam met te staan en ons gaan die Here se naam lekker saam aanbid en hierdie diens vanaand uitsien na dit wat die Here wil kom doen. Ek hoop jy's opgewonde oor vanaand se diens. Ek besef die springbokke is opgewonde, nie noodwendig oor vanaand se diens nie, maar die Engelse is nie so opgewonde nie. So ons gaan nie daaroor praat nie. Maar ek weet dat die Here het 'n afspraak met elkeen van ons wat hierso is vanaand. Sommige net so voor ons staan in jou eie woorde. Sê net vir die Here wat op jou hart is. Ek gaan sommer so 'n oomblik gee en as dit so 'n bietjie ongemaklike stilte is, moenie daaroor bekommerd wees nie. Die Here is hierso en die Here wil vanaand met ons kom ontmoet. Dit is vanaand ook 'n nagmaalsdiens en die kruis is daarso op die skerm en ek wil vir 'n oomblik net soos wat jy daarso op jou eie is, vir 'n oomblik dink aan die kruis. En dit wat die kruis vir jou beteken. Sommige so in jou eie woorde, kom ons gesels vir 'n oomblik en dan gaan ek net vir ons 'n gebed doen en dan gaan ons saam in 'n tyd van aanbidding ingaan. Dankie Here. Dankie Here. Here, dankie dat ons vanaand so by mekaar kan kom en weet, Here, dat U 'n afspraak het met elkeen van ons. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om in dankbaarheid na U toe te kan kom. Here, en U naam te kan verheerlik. Here, U grootheid te kan verklaar. Here, dit is ons begeerte vanaand. Here, soos wat ons in hierdie tyd van aanbidding ingaan, Here, soos wat ons die woord later gaan hoor, Here, wat Werner gaan deel, Here, en soos wat daar ook 'n tyd van bediening na die tyd gaan wees. Here, in elke facet van hierdie diens, Here, wil ons U kom verheerlik. Here, en soos wat ons vir 'n oomblik stil was en Here net gedink het, Here, vir 'n split sekonde, Here, aan die werk wat U vir ons aan die kruis gedoen het. Here, wil ons daarin onsself kom verheug vanaand, Here, dat die werk aan die kruis voldoende was. Here, vir ons wat gered is, is dit die krag van God. Here, en ek kom bid vir elkeen van ons wat vanaand in hierdie diens is, Here, dat ons 'n belewenis met U sal hê. Here, dat ons U sal soek, Here, soos wat ons nou in hierdie tyd van aanbidding ingaan. Here, en soos wat ons ook in die tyd van die woord gaan ingaan, Here, dat ons harte sal oopstel. Here, met 'n verwagting, U kom ontmoet ook vanaand. En ons eer U daarvoor in Jesus naam. As jy saam met my stem, kom ons gee die Here 'n lofoffer en ons gaan in hierdie tyd van aanbidding in. Dankie aanbiddingspan. Come, near my lady, in the woods,
Beautiful one I adore, beautiful one.
you. You've opened my eyes to your wonders anew. You've captured my heart with this love. 'Cause nothing on earth is as beautiful as you. Sweet the sound, amazing love, now flowing down from hands and feet that were nailed to a tree. As grace flows down, it covers me. It covers. My chains are
too age to stand. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, see how great, how great. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give all, you restore every heart that is broken. Great. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise, we pour out our praise. It's your breath in our lungs, so we pour out our praise to you only. You give life, you are love, you bring life to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken.
Your praise will
ever be on my lips, ever be on my lips. Kom, sluit in ons oë vir 'n oomblik. Vader, dit is vanavond ons sang, ons belydenis, ons gebed. Here, mag U naam altyd deur voor ons wees. In ons harte, op ons lippe. Here, mag U deur ons belydenis, maar meer is dit die manier waarop ons leef, die eer ontvang wat U toekom. Vanavond erken ons die teenwoordigheid U. Ons stel onsself onder U gesag. Ons stel onsself oop vanaand van U te ontvang in Jesus naam. Amen. Amen. Ons wil nie so gewyde oomblik breek nie, maar ek wil graag vra dat waar jy staan, jy dalk net so 'n bietjie moeite sal doen om jou kyk en voor jou sitplek neem, jy sal daarom net as 'n 2 of 3 persone voorstel wat jy dalk nie ken nie. Soos 'n eenheid jy sitplek uit moet beweeg. Doen dit asseblief. Baie dankie, baie welkom. Ek wil sommer onmiddellik dan voortgaan en 'n skrifgedeelte lees. Iets wat ek nogal ek weet dit nie ligter nie, maar ek het nou baie oor gedink die laaste week of wat. Oor jy hierdie spesifieke gedeelte, en as ek dit nou lees en verstaan. Eksodus 25 vers 2 en vers 8 lees ons as volg. Dit sê vers 2: "Sê aan die kinders van Israel dat hulle aan my 'n offergawe moet bring. Van elkeen wie se hart om aandrywe, moet julle my offergawe bring." Vers 8 sê, "Ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in hulle midde kan woon." Nou die boek Exodus, tot en met Exodus hoofstuk 24, is 'n versameling van geskiedenis en wette. Maar vanaf hoofstuk 25 tot hoofstuk 40, gaan het oor die beskrywing van hierdie tabernakel, wat die Israelite gaan bou in die wildernis en in die woestyn. Nou, hoofstuk 25 gaan oor hierdie offergawe. Die volk van Israel het geweldige rykdom, want hulle het die goud en die silwer van die Egiptenare geneem, en hulle het saam met hulle uit Egipte uit in die wildernis ingeneem. Wat natuurlik hulle toe nie baie gebaat het nie, want dit, as jy iets van waarde het, is dit net waardevol omdat daar 'n mark daarvoor is. En die woestyn is en daar is niemand anders nie, wat gaan doen met enigiets wat waarskynlik baie werd is. Maar Israel het God geken as die God wat hulle verlos het. Hulle het geweet hierdie God het 'n verbond gehad met hulle voorouers, Abraham, Isak en Jakob en Josef. En op grond van hierdie belofte het God 'n verlosser opgerig, Moses, met deur wie se hand hy die volk van Israel verlos het. En in die wildernis en die woestyn is daar wonderwerke. Dit begin by die Rooi See wat oopgekloof was. Maar vir die Israeliete was God altyd ver gewees. God was altyd daarbo, was altyd God van Moses gewees. God was altyd bo op die berg. God was die een wat geweldig geoordeel het ook. Maar vir Israel, die volk van God, om die realiteit van God by hulle te moes en kon ervaar, het dit van hulle vereis, of het God van hulle verwag, dat hulle die eerste offergawe moet gee. Baie lank hieroor gedink en hieroor gebid. Ek dink dit kan gesê word ook in my en jou lewens, dat die Here, hoe sal ek dit sê, daar is iets van die realiteit van God, wat nog van my en jou weggehou word, weerhou word, tot ons harte ook oop is, om te gee. Nou gee geld, maak nie God meer gewillig of meer vrygewig of meer doelgerig om iets in jou lewe te doen nie. Maar die hart wat oop is om te gee, is ook 'n hart wat oop is om by God iets te ontvang. En ek dink dit is eintlik die beginsel.
Israel moes eers 'n offergawe gee, soos hulle self aangedrywe was. In die Nuwe Testament ons sê, aangedryf deur die Heilige Gees. Maar as jy aangedryf word deur die Heilige Gees is in hierdie area van jou lewe, dan kan jy ook ontvanklik wees vir die aandrywing van die Heilige Gees in amper enige ander area van jou lewe. So wat ek nou vanaand sê is nogal heavy, is nogal ernstig as jy daaraan dink. Ek wil vanaand vra dat voor ons die offergawe opneem, net vir 'n oomblik, elke persoon net die oë sal sluit. En vra net in jou eie hart vir jouself die volgende vraag. Wil jy meer van God beleef? Voel jy partykeer soos een van die Israeliete, wat God is altyd iemand anders se God? Jy weet hy is daar en jy weet jy mens kan hierdie belewenisse gehad met hom, maar dit voel nog nie vir jou so eg nie. Sonder om enige mate van veroordeling by jou te plaas, wil ek dan net hierdie vraag byvra. Hoe lyk jou gee? Hoe lyk jou vrygewigheid? Oor die algemeen. Dit is baie keer net 'n aandering van hoe oop ons harte is teenoor die Here oor die algemeen. Ek wil nie beloftes maak wat nie myne is om te maak nie. As jy jouself daai vraag in jou hart ondersoek, wil ek hê jy moet soos die Israeliete vanaand aangedryf deur die Heilige Gees, deur God self, jou offergawe gee. Nie droef of uit dwang nie. Nie omdat jy skuldig voel nie, maar aangedryf deur die Here homself. As jy dit in jou hart uitgemaak het en jy weet wat jy vanaand wil en moet gee, dan kan jy oopmaak en jy kan weer vir my kyk. En dan wil ek vra dat die diakens, dat julle ouens kan gereed staan en die offergawe onmiddellik opneem. Ek wil net hê terwyl soos wat die diakens opstaan, kom ons bid net saam en dan kan daai sakkies deurgaan. Vader, vir elkeen van ons wat vanaand aan U gee, Here, mag dit wees en mag dit kom uit harte wat oop is om U naam groot te maak met ons gee, net soos ons doen met ons lippe. En mag ons lewens, ons harte ook dan oop wees om vanaf U te ontvang in Jesus naam. Amen. Wonderlik, die diakens, julle kan die offergawe opneem. Dan wil ek vra dat as jy hier is vanaand en jy is 'n eerste keer besoeker belewende woord, wil jy net vir een oomblik net jou hand opsteek. Ons sal baie graag wil sien waar jy is. Enige eerste keer besoekers, enkele hande hier voor asseblief. Ons aanbiddingspan het 'n besoekerskaartjie asseblief. Ek weet dit voel snaaks, maar hou jou hande in die lig totdat iemand met 'n besoekerskaartjie by jou gekom het. Hierdie kant is ook 'n hand of wat. So asseblief hierso voor, hierso. Hou jou hand asseblief in die lig tot iemand by jou was. Direk na die diens sal ons jou baie graag wil ontmoet. En ons hande agter ook. Direk na die diens sal ons jou baie graag wil ontmoet. Almal wat hier voor sit, sal elke besoeker wat hier is vanaand, as jy saam met iemand gekom het, is jy welkom om die persoon ook saam te nooi na die besoekerslokaal toe direk na die diens. So direk na die diens, alle besoekers deur die ingangsportaal onmiddellik links, is ons kafeterie, deur die kafeterie agter het ons 'n besoekerssitkamertjie. Daar is ons graag net saam met jou koppie koffie wil drink. Ons gaan nie iets verkoop nie. Ons gaan nie ongemaklik laat voel nie. Ons gaan eintlik net hoor, waar is jy? Waar kom jy vandaan? Hoe is jy vanaand hier? En as jy enige vrae het oor die gemeente, dan is dit die geleentheid of die plek om te vra. As jy wil hê iemand moet saam met jou bid en dalk meer vrymoedigheid om vorentoe te kom na die diens nie, is dit ook 'n geleentheid wat ons jou graag sal wil bedien. So ek vertrou elke besoeker het so 'n kaartjie gekry, asseblief vul die kaartjie net vir my in en dan bring jy net saam na die besoekerslokaal toe direk na die diens. Dan daarbey wil ek net een of twee goed voeg. Net vir almal se kennisname, die 16 Oktober, is 'n Saterdag, bied Leon Kotse, ons kinderkerkpastoor, 'n kinderkerkkonferensie aan. Dit is vir ouers, vir onderwysers en kinderkerkbedienaars, mense wat in kinderbediening is, verskillende areas, verskillende gemeentes. Die konferensie is altyd 'n groot seën. Daar is nog plekke beskikbaar vir hierdie jaar se konferensie. Maar as jy wil gaan of jy wil iemand nooi of jy wil iemand verwys na die konferensie toe, asseblief, ons het nodig dat mense registreer vir die konferensie en dit moet eintlik maar gebeur so gou as moontlik. So jy kan iemand maar net verwys na Lewende Woord se webblad toe. Via die konferensie se skakel sal al die inligting wees en ook die inskrywingsvorm is op die webblad beskikbaar. En dan direk na die diens in die kafeterie het ons koffie beskikbaar. So ons nooi almal wat kan en wat wil, wat nie dadelik ergens heen hoef te gaan na die diens nie, om 'n koppie koffie te drink, leer ken dalk die persoon wat langs in die kerk sit, net so 'n bietjie beter. So geleentheid om te doen direk na die diens. Wonderlik. As ons gereed is met die familie nuus, dan kan ons dit ook sommer speel.
Jesus meant what he said when he said, my sheep hear my voice. 1 Corinthians 14 verse 1, pursue love, earnestly desire the spiritual gifts, especially that you may prophesy. You know God is telling you to come, so come. We are excited to see you at this Terms Prophetic School. Was hy wonderlik. As jy Bybel by jy het, 1 Samuel hoofstuk 9, jy kan saam in blaai soent of jy kan saam in die beskerm volg, maar miskien voor ek die boodskap bedien, wil ek graag net hê dat ons saam bid. Kom sluit ons oor vir 'n oomblik. Vader, soos wat ek die woord bedien, Here, wil ek bid dat U dit sal toepassing gee in elke lewe, soos wat en waar dit nodig is. Here, mag U die aan dit wat ek sê, Vader, stem gee in 'n sin. In harte, so dat dit wat resoneer, en wat deurbreek vanavond in harte en in lewens, U stem sal wees en U woord sal wees, en nie my eie nie. Heer, ons stel onsself onder U gesag, ons wil, so eindelijk soos Maria sê, Vader, laat dit met ons wees, volgens U woord, in Jesus naam. Amen. Bekende skrifgedeelte, 1 Samuel 9 vers 2 sê, en hy het 'n seun gehad met die naam van Saul, 'n jong man, mooi gebou, ja, daar was onder die kinders van Israel geen een mooier as hy nie. Nou, tot en met hierdie psalm sê, dink, dis miskien oor my wat hier geskryf is. Nou, dit sê dan verder, van sy skouers af boontoe was hy hoër as die hele volk. Ok, ek is nie buitengewoon lang nie, so dat is nou nie ek nie. Die ding het oor, daar is 'n bepaalde rede hoekom hierdie geskryf is. God het nie aanvanklik bedoel vir Israel om 'n koning te hê nie. Maar die volk van Israel het op 'n koning aangedring. Soveel so dat die Here uiteindelik deur die profeet Samuel vir Israel gesê het, wat as julle koning dan wil hê soos al die ander nasies, dis nie my plan vir julle nie, maar dan gee ek vir julle 'n koning. En die Here kies toe, via die profeet Samuel, hierdie jong man, wat goed gebou is, hy's mooi, hy's aantreklik, hy's 'n kop en skouer langer as enigiemand anders as Israel, as enigiemand anders, in Israel, en hy is die, kom ons sê maar die ooglopende keuse, die beste kandidaat vir koning. Hy is die persoon wat die pos die beste kan vul, vir die verantwoordelikheid die beste kan nakom. Hy is dit net, hy is 'n kop en skouers bo die hele volk. Nou, dit is 'n verwysing na Saul se natuurlike voorkoms. Hy was 'n mooi man gewees, hy het uitgestaan, en hy was ook buitengewoon lang gewees. Dis
interessant dat Saul in sy koningskap was dan nooit weer verwys na sy lengte of sy grootte of sy mooiheid nie. Die enigste ander of enigste volgende verwysing na Saul se bou is in die tyd wat Dawid as 'n jong seun op die oorlogsveld aankom en Saul die koning gee vir Dawid die jong man sy oorlogskleed om aan te trek. Sy borsharnas. En dis vir Dawid te groot en Dawid wil dit nie in die stryd met Goliat dra nie. Dawid gaan sonder dit en hy gaan verslaan die reus Goliat. En eintlik wat daar gebeur, en dit is die manier waarop baie van hierdie goed met fyn nuance geskryf is in die Ou Testament. Eintlik is dit Samuel die skrywer se manier om ons te wys dat hierdie kop en skouer man Saul is nie meer kop en skouers nie. Hy is dit miskien nog natuurlik, maar hy was dit ook aanvanklik vir die volk in terme van leierskap gewees. Maar hy het baie vinnig of baie gou sy uitstaan leierskap verloor, tot die Here die volgende uitstaan leier, Dawid, gestuur het om die volk te kom lei. Nou die punt is, die kern wat ek vanaand met jou wil deel is dit, die Here het my en jou, maak nie saak wat jou lengte is nie, geroep om bo skares en bo volke uit te staan. Die Here het my en jou geroep om soos die Here gewens het vir Saul, en soos wat die Here uiteindelik gedoen het deur Dawid, ons te roep om uit te staan bo skares en bo groepe mense uit. Ek sien te veel of te gereeld in baie mense se lewens en selfs in Bybelse karakters, Bybelse persone se lewens, hoe die skare baie keer ons optrede bepaal. Hoe die volk se algemene stem sommer maar net ook ons stem word. Hoe mense nie bereid is om op te staan en uit te staan nie. Nou, om uit te staan is eintlik maklik, want dit begin gewoonlik by net staan. As jy kan staan, is jy halfpad daar. Maar dit is vir baie van ons nie so eenvoudig nie. Dink net vir 'n oomblik aan die skare, of die volk, of die groepe mense rondom ons. Die skares en die volk spreek van gemiddeldheid. Dit spreek van wat populêr is, algemeen is en veilig is. As ons daarteen kan opstaan, as jy bo daai standaard jouself kan verhef, dan staan jy al klaar uit. Maar dit gaan daaroor om juist hierdie patroon van gemiddeldheid, algemeenheid, veiligheid in jou lewe te kan breek. En die Here roep my en jou om daai baanbrekerswerk te doen. Ek wil nou nie enigiets sê oor die politiek nie, maar is my interessant dat die Alfonso Jackson is die vorige Amerikaanse minister van behuising, so swart man. Hy het op 'n dag gesê dat wat hom die meeste pla van die Amerikaanse politiek is dit, is dat mense, groepe mense, en hy verwys eintlik na die swart bevrydingsleiers in Amerika, die civil rights movement. Hy sê, mense dink hulle gaan as 'n klas opgehef word. Maar hy het geleer dat individue verhef hulle self bo die gemiddeld is uit. Klasse word nie opgehef nie, individue word opgehef. Nou ek kan dit sien, ek sien wat hy probeer sê. Sê, jou lewe en jouself verbeter wanneer jy persoonlike verantwoordelikheid vat en jouself vooruit beheer. Jy kan nie help waar jy gebore is of waar jy vandaan kom nie, maar jy kan help hoe jy daarteenoor gaan reageer. Jy kan nie altyd help in watter situasie jouself bevind nie, maar jy kan bepaal hoe jy in daai situasie kan reageer. Nou dit is die taak van 'n individu. So wat ek vanaand deel is geldig en goed en reg in jou lewe, maar weet jy dit geld net soveel vir die persoon langs jou. Want elkeen van ons word ergens deur 'n skare, deur die gemiddelde, deur die algemene, deur die veilige gekonfronteer. Eindelik is die woord konfronteer verkeerd. Dis amper asof die algemene, die skare, die volke, die gemiddelde opinie probeer ons smoor. En ek en jy moet leer om daai patroon, daai stem in ons lewens te breek. Ek het 'n foto vanaand saamgebring. Op die skerm is 'n baie bekende foto, jy het hom dalk al gesien ergens op Facebook of wherever. En jy het baie moeilik gedink is miskien 'n fake. Maar die man in die foto se naam is August Landmesser. Die foto is geneem in Junie 1936. En August het ongelukkig, kan ek nou nie 'n mooi getuienis vertel en vir jou sê, uit Christelike oortuigings het hy homself verset in die Nazi-party nie. August was 'n jong man gewees wat in 'n skeepswerf gewerk het in Hamburg in die jare voor die Tweede Wêreldoorlog. Nou, hy het 'n meisie gehad, hy het 'n romans in sy lewe ontwikkel, en hierdie meisie was Joods. En hy het die
die anti-Joodse propaganda van die Nazi-partij het hom al hoe meer begin pla en frustreer, soveel so dat hy nie meer daarmee kon saamgaan nie. Hy was 'n gewone middelklas ou. Hy was 'n swyser of iets van die aard gewees, want hy het maar net in 'n skeepswerf gewerk. Maar op 'n dag met 'n inspeksie van die boot waarna hy gewerk het, is hierdie foto geneem in Junie 1936. En dit is nie fake nie, dit is regtig so. Hy het homself verset, geweier om die Nazi-saluut uit te voer. Daai foto het na baie jare later bekend geword. Uiteindelik het August se lewe so uitgedraai dat hy dienspligtig geword in die Duitse weermag en hy was geforseer om oorlog toe te gaan en hy is dood, ek dink in die jaar 1944, die laaste jaar van die Tweede Wêreldoorlog. Nou daar is nie noodwendig soos sê enigiets christelik aan hierdie verhaal nie, vir mooi getuienis aan nie. Maar ek kyk hierna, ek kyk na August, dan dink ek by myself, dit is waarvoor en hoe die Here elke Christen roep. Die Here roep ons om soos hierdie man ons verset teen die skare se opinie, teen die algemene opinie te kan ophef en te kan wys. Daai wat hy gedoen het is eintlik so eenvoudig. Hy het maar net 'n saluut nie uitgevoer nie. Ek kan nie myself indink watter moeilikheid hy miskien in sou kom op die dag nie. Maar hy wys wat 'n Christen in ons kultuur eintlik behoort te doen. Paulus beskryf dit so in Romeine 12 vers 2. Hy sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Daar is Paulus se instruksie aan die gemeentes in Rome. Word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word vernuwe deur die vernuwing van julle gemoed. Wanneer Paulus skryf oor die wêreld, bedoel Paulus iets spesifiek met daai woord. As jou aardrykskunde onderwyser gepraat het van die wêreld, dan weet jy hy praat van die aardbol. Besef jy, dis nie waarvan Paulus hier praat nie. Hy bedoel iets anders met die woord wêreld. Hy bedoel met die woord wêreld die volgende: dit wat God nie ken nie. Die algemene, die veilige, die gemiddelde, die algemene opinie, die gees van die tyd. Die stem van die skares. Dit is maar hierdie wêreld. Elke Christen is geroep om daai patroon te breek. In 'n sin, elke Christen is geroep om stroom op te swem en nie toe te laat dat hierdie wêreld jou lewe en jou lewensgang sal bepaal nie. Dis juist asof ons geroep is om hierdie patroon of hierdie houvas oor ons lewens te breek. Nou ons kan dit weer leer by August. Ek hoop jy kyk al ooit, jy kyk ooit weer na daai foto en onthou nie dat die Here jou, my en jou roep om aan hierdie wêreld nie gelykvormig te word nie. Paulus beskryf het mooi op 'n ander plek. In Efesiërs hoofstuk 2, so 7 verse hier, skryf Paulus die volgende in die gemeente in Efese. En hy sê, en julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en sondes waarin julle tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld. Volgens die owerste en die magte van die lig en die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, en ons was van nature kinders van die toren, net soos ook die ander. Nou daar is 'n hele klomp goed wat ek hier net wil uitwys. Dit wat jou anders maak, dit wat 'n kind van God anders maak as die wêreld, is die feit dat jy deur God lewend gemaak is. As ek vir die vraag moet vra, wat maak jou Christen? Weet net dit, 'n sekere tipe lewenstyl maak jou nie 'n Christen nie. Dit wys dalk vir die wêreld dat jy die Here dien. Maar dit is nie 'n bewys dat jy die regte kind van God is nie. 'n Sekere tipe optrede of 'n sekere stel antwoord op 'n vraag stel, sal nooit regtig bepaal of jy kind van God is nie. Wat jou kind van God maak, is die feit dat jy deur die Heilige Gees wedergebore is. Jy's van bo gebore, jy's nuut geskep. Dit maak jou 'n kind van God. As jy vanaand hier is en daar's onsekerheid in jou hart of jy regtig 'n kind van God is, dan gaan ons jou geleentheid gee aan die einde van die diens dat ons saam met jou kan bid en hierdie dinge in jou lewe kan vasmaak. Daarvan kan seker maak. Want jy kan nie hier weggaan en onseker wees of jy regtig 'n kind van God is nie.
Maar as 'n kind van God, deur die Heilige Gees, lewend gemaak is, dan kan jy nie anders nie. Jy kan nie help as om teenstrydig of direk teenoorgestelde van hierdie wêreld op te tree nie. Hierdie frase in vers 2, wat sê die begin, vers 2, waarin jy tevore gewandel het volgens die loop van hierdie wêreld. Paulus gebruik hierdie taalgebruik wat eintlik vir ons sê, die wêreld het 'n sekere tipe stroom of 'n gety. Die gemiddelde is om net om daarmee saam te gaan, om saam te praat en saam te wees. 'N Christen kan nie anders as om stroom op te swem nie. 'N Christen kan nie anders as om uit te staan nie. So staan op, staan uit. Dan verder sê dit dat ons het vroeër so gewandel, maar nou het ons nuut geword, ons kan nie help om anders op te tree nie. Vers 5, vers 4 gaan verder. Hy sê, maar God, wat ryk is aan barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde, waarmee hy ons lief gehad het, toe ons nog dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus. Uit genade is jy gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele, in Christus Jesus, sodat hy in die eeue wat kom, kan beklemtoon die uitnemende rykdom van sy genade en die goedertierenheid van oor ons in Christus Jesus. Ek het vanavond vir elke persoon hier 'n vraag. Hy sê, wat is die stem van die skares, of wat is die stem van die wêreld in jou lewe? En ek kan vir jou waarborg, die wêreld, miskien nie vir die duivel eer vanavond, die wêreld, die skares, praat in jou en plaas druk op jou, om maar net saam met die stroom te gaan. En ek kan vir jou waarborg, daai stem gaan kom, deur of familie, of vriende, of kollegas. Daar is seker ander bronne ook. Miskien onderwysers of lektore of hoe ook al. Maar daai eerste kategorie kan ek amper sê 80 of 90% mense hier vanaand gaan sê ek herken vanaand. Ek besef vanaand die stem van die wêreld praat met my deur dalk familie of dalk vriende of dalk kollegas. Nou moenie daai persoon of daai persone veroordeel of hanteer asof hulle dalk na die vyand is nie. Maar almal van ons, elke Christen, word op 'n stadium of op 'n tyd in sy lewe getoets, gekonfronteer met wat gaan jy doen oor die stem van die wêreld in jou lewe. Nou, ek wil graag kom by drie voorbeelde van drie persone wat deur die skare gebreek het en by die Here iets ontvang het. Daar is iets te leer by elkeen van hulle. Nou, ons het nie baie tyd nie, so ek gaan eintlik sommer onmiddellik inval by Lukas hoofstuk 8. Nou, Lukas hoofstuk 8, hierdie gedeelte is baie interessant. Dit sê vanaf vers 40 tot en met vers 56, vertel het vir ons die verhaal van Jairus, wat 'n opperhoof was, wat 'n leier was in die plaaslike sinagoge, maar hierdie verhaal word gekoeksister, word geomsirkel, word ingevul, reg in die middel, geonderbreek, deur die verhaal van die vrou met bloedvloeiing. En al twee van hulle het deur die skares gedruk en by die Here iets ontvang. En ons moet die les leer by al twee van hulle. Nou kom ons lees die verhaal soos wat hy is. En dan sal ek so 'n paar dinge daaroor sê. Sê vanaf vers 40. En toe Jesus terugkom, het die skare hom verwelkom, want almal was hom te wagte. En daar kom 'n man wie se naam Jairus was. En hy was 'n owerste van die sinagoge. En hy val voor die voete van Jesus neer en smeek hom om na sy huis te kom. Want sy enigste dogter van omtrent 12 jaar het op sterwe gelê. En terwyl hy gaan, het die skare, let elke keer op die skare se rol, hom verdring. Dan skielik kom ons by die volgende verhaal wat hier in die middel staan uit, vers 43. En 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het en wat haar hele vermoë aan geneesheere uitgegee het en deur niemand gesond gemaak kon word nie, het van agter gekom en die soem van sy kleed aangelaak en haar bloedvloeiing het onmiddellik opgehou. Daarop sê Jesus, wie is dit wat my aangeraak het? En toe almal dit ontken, sê Petrus en die wat by hom was, meester, die hele skare of die skare druk en verdring u. En u sê, wie het my aangeraak? En Jesus antwoord, iemand het my aangeraak, want ek het gemerk dat krag van my uitgegaan het. En toe die vrou sien, dat sy nie verborge geblei het nie, kom sy bewende
en val voor hom neer en vertel hom oor die voor die hele volk om watter rede sy hom aangeraak het en hoe sy onmiddellik gesond geword het. En hy sê vir haar: "Hou goeie moed, dogter. Jou geloof het jou gered. Gaan in vrede." Dan skryf hy vers 45, as ons terug by jou Iris. En sê, en terwyl hy nog gespreek, kom daar iemand van die owerste van die sinagoge se huis en sê vir hom: "U dogter is dood. Moenie die meester lastig val nie." Maar toe Jesus dit hoor, antwoord hy hom en sê: "Moenie vrees nie. Glo net en sy sal gered word." Miskien dalk net dit sê, die woord red beteken nie eenvoudig net red van sonde nie. Die woord red hier beteken in hierdie konteks gered vanuit die dood. Kan ander goed ook beteken. En toe hy in die huis kom, het hy niemand toegelaat om in te gaan nie, behalwe Petrus en Jakobus en Johannes, en die vader en die moeder van die meisie. En almal het gehuil en oor haar rou bedryf. Maar hy sê: "Moenie huil nie, sy is nie dood nie, maar sy slaap." En hulle het hom uitgelag, want hulle het geweet dat sy dood was. En toe hy almal na buite uitgejaag het, gryp hy haar hand en roep uit en sê: "Dogtertjie, staan op." En haar gees het teruggekom, het sy onmiddellik opgestaan. En hy het haar beveel dat hulle haar iets te eet moet gee. En haar ouers was verbaas, maar hy het hulle bevel gegee om aan niemand iets te sê oor wat gebeur het nie. Nou dis die hele mond vol. Misschien dat Lukas hier sou doen. Hy probeer hierdie les amper desperaat by ons uitkry. Daarom voeg hy hierdie twee verhale by mekaar in. Hy skryf dit waarskynlik soos wat het gebeur het. En hy probeer juist hierdie een aspek beklemtoon. Laat beide Jairus en hierdie vrou met bloedvloeiing, altoe van hulle het hulle issue gehad, skus vir die Engelse woord, het hulle ding gehad met die skares, met die algemene, met die gemiddelde opinie. En altoe van hulle moes iets leer en iets doen om die skares of die wêreld, die algemene opinie te oorkom, sodat hulle by die Here iets kon ontvang. Kom ons kyk eers net na die vrou met bloedvloeiing. Dit sê in haar verhaal dat sy het al haar vermoë, dit is haar finansiële vermoë, gespandeer om beter te word. Sy was desperaat om gehelp te word. En niemand kon haar help nie. Nou ek weet nie nou hoeveel dokters sy gegaan het nie. Dan kom ek partykeer agter dat, en ek sien het gereeld, dat mense wat by 'n dokter dalk nie regkom nie, selfs bereid om ander alternatiewe medikasies te probeer. Sy is in daai situasie gewees. Haar groot hartseer was, sy kom net nêrens. Sy spandeer alles. Nou daai woord niemand, ek weet nie hoeveel iemande is daar niemand nie. Maar ek dink hierdie vrou het so 12 jaar se tyd by baie mense gewees. Dit is skare in haar lewe. Elke dokter se diagnose, elke dokter se opinie vestig hierdie gedagte net by haar dat jy is siek, so kan jy nie help nie. Dit is 'n stem. Sy moes leer om daai stem in 'n sin af te sluit sodat sy vir die Here se stem kon oop wees. Sy het in 'n groot toets deurgekom en ons lees in 'n sin so half net terloops daarvan. Die tweede ding wat hierdie vrou moes doen is sy moes deur 'n skare druk om by die Here uit te kom. Nou ek dink hier is sitel vir my en jou. Die les wat ek en jy moet leer by hierdie vrou met bloedvloeiing. Ek en jy moet deur die skares druk. Ons het in dit verg effort, dit verg moeite. Dit verg om partykeer verby mense te druk, jouself verby mense te forceer sodat jy by die Here kan uitkom. Sommige is vir jou eie hart en vir jouself moet uitmaak dat mense se opinies en die skares se algemene opinie, die wêreld se stem gaan miskien na my toe kom, gaan miskien probeer beperk, maar ek gaan daardeur druk en ek gaan die Here se soem aanraak sodat ek by hom iets kan ontvang. Ons moet hierdie les leer by hierdie vrou. Sy het 'n paar skaars 'n paar woorde gepraat, maar ons leer iets baie waardevoller by haar as jy waarskynlik meeste preke ooit sal doen. Dit sê ook nou net om hierdie punte te beklemtoon. Dit sê toe sy met Jesus praat, sê dit, ek wil dit dalk net gou lees, dit sê so vers 47, en toe die vrou sien dat sy nie verborgen geblei het nie, kom sy bewend en val voor hom neer en vertel hom voor die hele volk om watter rede sy hom aangeraak het en hoe sy onmiddellik gesond geword het. Nou ek en jy weet, die hele volk was onmoontlik daar gewees toe hierdie ding gebeur het.
Maar dit sê vir ons waar die vrou se gemoed was. Sy moes nou praat oor iets wat sy oor sleg voel. Iets waar sy skaam is. Iets waar sy moedeloos is. Moes sy nou, voel nou skielik grondbloot. En sy moet praat en dit voel vir haar asof hierdie paar mense wat hier rondom haar staan, hierdie skare is rondom Jesus, is nie nou meer net 'n skare nie. Dit is sommer die hele volk. Maar sy slaag hierdie toets. Sy laat nie toe dat die oomblik is groot, maar sy laat nie toe dat die skare haar stem stil maak nie. Sy het klaar deur die skare gedruk. Sy gaan nie toelaat dat die oomblik wat sy met Jesus het gesteel word deur die skare se opinie nie. Sy het in 'n sin 'n baie groot toets deurgekom. Sy het nie geluister na die stem van die dokters nie. Nou, as jy dokter vir jou goeie advies gee, moet dit asseblief nie ignoreer nie. Dis nie wat ek sê vanaand nie. Maar dit wat 'n vormende woord in jou lewe moet wees, kom uit God se woord uit en dit behoort nie die opinie van mense te wees nie. Die tweede ding wat sy moes doen, sy moes deur die skare druk. Onself in 'n sin, nie in hulle steur nie. Sy kon nie bewus wees van hoe sy iemand miskien gaan afronteer as hulle verby hulle kom nie. Sy het haar oë net op Jesus gehad en daarom het sy verby die skare gedruk. En uiteindelik toe sy gekonfronteer was en sy het haar oomblik met Jesus, het sy nie toegelaat dat die skares dit van haar verneem nie. Dit van haar wegneem nie. So die groot les wat ons by hierdie vrou leer, is ek en jy moet leer om deur die wêreldse geraas, deur die wêreldse skares, deur die geraas rondom ons te druk in die Here se soem aan te raak. By Jairus leer ons iets heeltemal anders. Sy verhaal is voor en na haar verhaal. Jairus leer ons iets oor die wêreldse opinies. Jairus het ook sy issue gehad met die skare. Dit sê in vers 42, want sy enigste dogter, wat omtrent 12 jaar oud was, het op sterwe gelê, en terwyl hy gaan, het die skare hom, dit is Jesus, verdring. Daar's so baie mense, maar Jairus plaas 'n eis op Jesus se aandag, op so 'n manier, dat Jesus hom nie kan ignoreer nie. Nou, ek weet nie wat het Jairus gedoen, behalwe te sê wat hy te gesê het nie, maar dis iemand wat die Here vertrou het, ten volle, soveel so, dat hy die hele skare uit, dat hy die persoon was, wat uitgestaan het, dat hy die persoon was, wat Jesus na geluister het. Ek kan myself indink, dat elke persoon, op die dag, het een of ander versoek gehad, vir Jesus, maar Jesus gee ag op Jairus. Uiteindelik sê dit van Jairus, toe Jesus gaan, het hy niemand toegelaat om saam te gaan nie, behalwe hierdie drie disippels, die ma en die pa van die dogtertjie. Toe by die huis aankom, toe is daar 'n klomp mense al reeds daar besig om te rou. Nou, hulle het letterlik in die antieke wêreld het hulle mense gehuur om te kom saam huil en saam rou. So hier was 'n groot rou party gewees in 'n sin. En nou, rou is partykeer 'n baie belangrike proses, maar rou en geloof gaan gewoonlik nie saam nie. Nou, vir Jesus om 'n wonderwerk te doen, het hy eers nodig gehad om die skare te verdryf, sodat hy die wonderwerk kan doen. Die les wat ek en jy behoort te leer by Jairus is dit, dat partykeer moet ons onsself van die skare onderskei. Dalk moet ek sê, partykeer moet ons leer om onsself van die skares af te skei, sodat ons by die Here 'n wonderwerk kan ontvang. Die vrou met bloedvloeiing het 'n wonderwerk ontvang te midde van die skare. Maar partykeer moet ons self wegkry van die skares af, wegkry van die wêreld af, sodat die Here 'n wonderwerk kan doen. Onthou die skares, die wêreld het 'n opinie oor wie jy is en wat jy kan doen. Die wêreld het baie opinies. Die wêreld het praat 'n ander taal as ek en jy. Die wêreld maak baie geraas wat maak dat ons baie keer die stem van die Here nie kan hoor soos wat ons behoort te nie. Ek en jy moet leer by hierdie vrou om deur dit te kom. Ek en jy moet leer by Jairus om weg van dit te kom. Want in albei van dit lê daar 'n sleutel tot 'n wonderwerk. My laaste voorbeeld vanaand is Saggeus. Ons het so 'n paar minute oor. Lukas hoofstuk 19 vanaf vers 1. Die aanbiddingspan, julle ouens kan nog vorentoe kom. Vanaf vers 1 sê: En hy het in Jeriko gekom en daar deur gegaan. En daar was 'n man met die naam van Saggeus,
'n hoof van die tollenaars en 'n ryk man. En hy probeer om Jesus te sien wie hy was, maar vanweë die skare kon hy nie, omdat hy 'n klein van persoon was. Nou hierdie ou is die teenoorgestelde van koning Saul. Hy is klein. En hy het vooruitgehardop in 'n willevyeboom geklim sodat hy hom kon sien, want hy sou daar langs verbygaan. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sien hom en sê vir hom: "Saggeus, maak gou en klim af, want ek moet vandag in jou huis bly." Hy maak toe gou en klim af en het hom met blydskap ontvang. En toe almal dit sien, het hulle gemurmureer gesê: Hy het by 'n sondige man tuis gegaan, maar Saggeus het gaan staan en die Here gesê: "Here, kyk, die helfte van my goed sal ek goed gee ek vir die armes. En as ek van iemand iets afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug." En toe sê Jesus aan hom: "Vandag het daar redding in hierdie huis gekom, aangesien hierdie man ook 'n seun van Abraham is." Vers 10. Want die seun van die mens het gekom om te soek en te red dit wat verlore is. Jesus se missie op aarde was om te soek en te red ek en jy wat verlore was. Sy gees, net soos hierdie vrou en net soos jou Iris, was verdring in 'n skare gewees. Hulle verteenwoordig as ons voorbeeld ek en jy wat staan in die stem van die wêreld wat ons verdring. Die stem van die wêreld wat so uitgaan dat ons nie kan sien nie en dat ons nie kan hoor nie. Maar hulle elkeen het iets gedoen. Dit wat sy gees gedoen het, is hy het passie en ywer gewys. Hy het 'n bietjie vooruitsig gehad. Hy kon sien ook maar ek kan nie sien nie, maar hier kom Jesus. Hy gaan in daai rigting en hy moes hardloop. Hy moes seker maak hy is die eerste een by hierdie wilde vyeboom. Dis bietjie soos die ouens wat vir 'n konsert of 'n groot sportwedstryd kaartjies koop. Nou kyk, ek hou ook van sport, hè. Maar die ouens wat vir Lofteskamp vir 'n finaal kaartjie, dis vir my so 'n bietjie wyd. So en as jy dit doen, bless jou. Hy moes eintlik so wees, hè. Wat sê jy nou van daai ou wat in sy kampstoel hele aand voor die kaartjiekantoor sit om in wag tot hy voorkom? Nou, jy is miskien geregverdig as jy dink hy's miskien so 'n bietjie mal. Maar die enigste wat jy vir jouself moet sê is daai ou het meer ywer vir hierdie game as wat ek het. Hy's bereid om 'n hele nag deur vir daai kaartjiekantoor te sit, want hy wil nie die finaal mis nie. Hy wil een van die eerste ouens wees om 'n plek op lof te stê vir die finaal. Nou, sy gees was so gewees. Hy het gehardloop vir daai boom. Hy was die ou met die meeste passie en die meeste ywer. Want sy gees het in hierdie willevye boom iets gevind. Hy het iets gevind wat homself kon ophys, waarin homself kon ophys, sodat hy die Here kan sien. Nou ek het vroeër vanaand gesê, almal van ons word gekonfronteer deur die stem van die wêreld. En daai stem, kan ek jou amper waarborg, gaan kom deur jou familie, jou vriende, jou kollegas. Ek en jy het nodig om op te tree soos hierdie drie persone. In die laaste instansie se gees. Se gees het iets gevind wat reeds daar was om homself aan op te huis sodat hy Jesus kon sien. Sodat hy verby die geraas en die blokkade van die skares kon kom. Nou kern tot my woord vanaand vir jou is dit. Jy word gekonfronteer deur die stem van die wêreld en jy weet waar dit is. Maar ek weet die Here is ook getrou om vir jou ook die deurbraak te gee in jou situasie. Net soos sy gees 'n willevyeboom gehad het binne sy bereik, het die Here vir jou die vermoë gegee om jouself te kan ophys verby die skare sodat jy Jesus weer kan sien. Daai willevyeboom kan enigiets wees in jou lewe. Dalk is dit 'n vriendskap wat die Here oor jou pad gebring het. Dalk is dit iets wat jy tans besig is om te leer of te geniet, 'n kerkkursus wat jy miskien doen. Miskien is dit net 'n persoonlike ervaring wat jy tans beleef, maar jy voel jy word daardeur opgehys. Jy voel jy word daardeur opgehef, soveel so dat jy bo die geraas en die blokkade van die wêreld verby kan kyk en Jesus kan sien. Want dis wanneer wonderwerke gebeur, is wanneer ons hom sien. Is wanneer ons hom kan aanraak. Maar ons moet verby die geraas en blokkade in ons eie lewens kom. Ek het hierdie mooi skrifgedeelte in die week raak gelees. Sê Nehemia die volgende. Nehemia 2 vers 7. Nehemia 7 vers 2.
En ek het my broer, Anani en Anania, dit is nogal oulik, ek dink hulle is dalk 'n tweeling, die owerste van die vesting, oor Jerusalem aangestel, en dan hier die aandagstreep en dan die rede, want hy was 'n getroue man, en God vreesend bo baie. Hierdie twee broers het hulle self onderskei, en hulle het 'n spesiale verantwoordelikheid gekry, want hulle was God vreesend bo baie. Hulle het hulle self gedifferensieer, hulle self afgesonder van die res van die volk, deur meer God vreesend te wees. En is dit nie 'n mooi ding om te kan sê van iemand nie? Is nie graag wil iemand moet dit van jou kan sê nie? Dat hierdie man of hierdie vrou is meer God vreesend as baie. Dit is wat hom of haar onderskei. Dit is wat hom of haar losmaak van die skare, oor die bo die skare laat uitstyg. En dis wat maak dat ek en jy iets by die Here kan ontvang. Ek wil vra dat jy daar waar jy is net sal opstaan vir 'n oomblik en jou nagmaal elemente sal vashou. Ek gaan die nagmaal bedien. En dan na as die nagmaal bedien het, gaan ons 'n laaste lied sing waarna ek die diens dan sal afsluit. As jy vanaand hier is en jy het vroeër gevoel die Here praat dalk met jou juis in die tyd wat ek gepraat het oor wedergeboorte. Dit wat jou werklik 'n kind van God maak. As daar onsekerheid vanaand in jou hart is oor dit, dan wil ek hê jy moet kyk na die twee nagmaal elemente wat jy gekry het. Die brood en die beker. Die brood verteenwoordig die prys wat vir my en jou betaal is. Jesus het met sy liggaam homself opgeoffer, of in sy liggaam homself opgeoffer, 'n dierprys betaal, omdat ek en jy sondig is. Moenie dink, mense word veroordeel vir dit wat hulle doen verkeerd nie. Die groot probleem is nie die sonde wat jy doen nie, die groot probleem is die feit dat jy sondig is. Dit is die toestand van sonde, wat maak dat ek en jy sondig optree. Die Here het gekom om my en jou te verlos van sonde, die toestand van sonde. Hy het dit gedoen deur homself vrywillig te gee as 'n losprys, as die prys of die offer in my en jou plek. Hierdie twee elemente praat juis daarvan. Dit sê met hierdie liggaam of met sy liggaam wat hy vir ons betaal en daardeur het hy vir ons 'n nuwe testament, dis waarvan die beker praat, 'n nuwe realiteit, 'n nuwe verhouding met die Here ingelyf, sodat ek en jy te deelagtig kan wees. As jy vanaand hier is, en daar is onsekerheid in jou hart, of jy regtig 'n kind van God is, of jy werklik al tot wedergeboorte gekom het, en of hierdie sonde in jou lewe al meegedeel is, dan wil ek vra dat jy onmiddellik, in die tyd wat ons 'n nagmaal gebruik, of selfs miskien in die tyd wat ons dan afsluit met 'n laaste lied, sal vorentoe kom, en hier voor kom staan, hier waar ek nou wys, hier in my, soos jy nou staan, in die linkerkant van die TV-skerm hier voor my. Ons sal baie graag na die diens met elke so persoon 'n paar oomblikke tyd wil spandeer en graag saam met jou wil bid. Hierdie is te belangrik om te laat verbygaan as jy voel die Here praat met jou. As jy nie in daai kategorie val nie, wil ek jy moet net kyk na hierdie brood, na die brood voor jou. Sy Gees het sy bes gedoen en uiteindelik by die skare verbygekom. Jesus het eers regtig met hom gepraat nie. Die eerste ding wat hy sê is hy besef hy is 'n sondaar. Hy bely sy sonde. Ek en jy kyk na die brood as kinders van God en ons word herinner aan die prys wat vir ons betaal was. Die feit dat ons sondig is vir onsself, ons kan dit met meriete verlossing nooit verdien nie. Maar ons met dankbaarheid sê ons Here, dankie dat U ons eerste lief gehad het, in ons plek gesterf het, sodat ons redding kon ontvang. Sodat ons 'n Saggees kan wees vir wie U kan sê, vandag het redding gekom na hierdie huis toe. As jy gereed is, dan kan jy die brood neem. Kom ons doen dit met dankbaarheid. Jesus sê verder die nag wat hy die nagmaal instel. Hy sê, in hierdie beker is my bloed. En in dit is die nuwe testament. 'N nuwe realiteit. 'N nuwe verhouding met die Here, een nieuwe weg tot God is moontlik, omdat ek gaan doen wat ek gaan doen. Jesus het die nagmaal natuurlijk ingestel,
voor sy kruisiging. As ons hierdie beker neem, dan neem ons dit met dit in gedagte, dat ek en jy het vrye toegang tot God, iets wat in die Ou Testament nie bestaan het nie. So dat ons enige tyd hom kan aanraak, so dat ons enige tyd by hom kan uitkom en by hom iets kan ontvang. Ons het nou 'n verhouding met hom. Kom ons neem die beker. In die sin het die Here, praat die Here met ons deur die nagmaal. Kom ons reageer soos in 'n gesprek en ons reageer met dankbaarheid en met lof teenoor die Here met hierdie laaste lied. Dankie. As jy vanaand graag wil hê iemand moet saam met jou bid, miskien voel jy bietjie soos hierdie vrou met bloedvloeiing of miskien selfs jou Iris of Saggeus. Ons span wat saam met jou graag wil bid en saam met jou vertrou
vir daai deurbraak of daai ding wat jy regtig die Here voor vertrou. As jy vanaand hier is en ons onseker in jou hart of jy kind van God is, Ernie sal jy graag hier voor ontmoet, hier net aan my regterkant. Kom ons ontvang net die seën van die Here. Vader, ek seën elke persoon hier. En ek wil bid dat U Heilige Gees die naprediker sal wees van hierdie woord. Dat U dit sal toepassing gee in elke lewe soos dit nodig is. Dat U ons hieraan sal herinner, en U waarhede sal herinner, soos wat en waar die tyd ook daarvoor reg is. Here, ek verklaar dat elke persoon hier sal uitstyg bo die geraas, die blokkade van hierdie wêreld en by U ontvang die volheid wat U vir elkeen van ons het. Ek seën hom of haar daarmee, hiermee in Jesus naam. Amen. Amen. Asseblief as jy gaan, as jy haastig is, drink 'n koppie koffie saam en as jy ry, asseblief ry veilig.